voor ons lees en met mekaar gesels, kom ons bid eers vir die Here se genade. Vader, ons dankie dat u woord vir ons gegee het, Here, en ook hierdie spesifieke stuk, Here, tussen twee belangrike stukke, maar dit is net so belangrik, Here. U woord is, elke woord daarvan is belangrijk voor ons om te groeien, om u waarhede te zien, die knie voor u te buig, Here, en om u te eer deur dit wat ons in ons levens doen. Deur die werke van die hande in ons levens, wat u bring in ons buig voor u vanoggend en ons vra, Here, sal u ons vandag ontvorm? Maak ons nuut, Here, in die teenwoordigheid. Hou ons by die waarheid, Here, laat ons nie afdwaal nie, en laat ons by u kniel, by u voete sit, en luister wat u Gees vir ons te sê het vanoggend. Ons vra dit net uit u genade alleen. Amen. Matteus is die eerste boek in die Nuwe Testament. Hy is die eerste van die Nuwe Testamentse fondasieboeke, die evangelies, waar Christus sy basis kom lê vir die nuwe verbond wat hy met ons het. Dit is iets soos Genesis tot Deuteronomium in die Ou Testament, waar God sy basis skep, kom Nuwe Testament en hy skep die basis deur die evangelies. En dan so deur die evangelies bou Jesus die ooreenkomst met die mens uit na vervulde ooreenkomst toe, soos wat hy beloof het in die Oud Testament. En elke evangelie bevat een spesifieke fokus as een vertrekspunt om hierdie fondasie vir ons te beskryf, waarop God sy ooreenkomst met ons maak. Matteus se fokus is spesifiek die ontwikkeling van die idee van die koms of die realisering van Godse koninkryk met Jesus as koning. In die proces moet Jesus die bestaande koninkryke in die volk en in ons koppe kom konfronteer en vervang. Dit is precies wat gebeur deur die boek van Matteus in 5 belangrike gesprekke wat deur die boek versprei is, en hierdie gesprekke gaan oor die koninkryk van God, aspekte van die koninkryk van God. Nou die eerste gesprek wat ons nou klaargemaak het, die bergrede, het die fondasies waarop Jesus se koninkryk staan vir ons bekend gemaak. Nou seker die belangrikste bekendmaking wat Jesus nie God se wil kom verander nie. Dit bly dieselfde. Maar Jesus kom en hy vat verantwoordelikheid as koning om hierdie wil van God te vervul in ons levens. Ons het dit in hoofdstuk 5 vers 17 gesien. Ek kan nie hierdie stelling oorbeklemtoon nie. Ek dink maar net 'n bietjie terug in die Ou Testament en na die ooreenkomste tussen God en die mense in die fondasieboeke van die Ou Testament. Ons sien Adam en Eva na die sondeval. God hulle moet help, of hulle beloof dat hy sal help, hy sal hulp stuur. En dan met Noag na die vloed, waar God sê, maar ek sal nooit weer so vernietig nie. Ek sal hulp stuur. Met Abraham as vader van die nasies, kom hy ooreenkoms, en hy sê vir hom, ek sal het vir jou vervul. En dan tydens Sinai, by die 10 gebooie, sien ons dan hoe God hierdie ooreenkomst met die mens in plek stel. En Jesus se rol as koning is om hierdie in werking te stel, is om die werklikheid op die grond te bring, is om dit vir ons te kom vervul. En nou beweeg ons na sy tweede belangrike gesprek wat Jesus gaan hê, namelijk hoe gaan sy koninkryk gevestig word en uitgebrei word. Want tussen elke gesprek plaas hier Matteus 'n periode van rondbeweeg en gebeure wat ons na hierdie volgende gesprek toe lei. So dis soos 'n vallei tussen twee berge
En Matteus beweeg deur die vallei sodat die mens die berg begin sien en dan betree ons die volgende gesprek. Nou, soos ons uit die eerste gesprek beweeg, neem ons dan nie meer die detail in nie, ons gaan so 'n bietjie soos 'n voël begin vlieg oor die vallei. So dat ons die groter prent kan sien van wat gebeur in die vallei tussen die twee gesprekke waarheen ons besig is om te beweeg. En hier in hoofstuk 8 en 9 sien ons dan so 'n vlugreis na die volgende groot gesprek wat Jesus gaan hê in hoofstuk 10. Wat sien ons in hierdie vlug? Nou, was jy al in 'n hospitaal gewees? Hoe het dit gevoel? Simon was al baie keer in die hospitaal gewees. Die laaste paar jaar het ons 2 keer gehad waar hy in die hospitaal beland het. Stefanie was onlangs in die hospitaal gewees en Jan was al daar gewees. En dis nie 'n lekker plek nie. Wat het daar gebeur? Die dokters was daar gewees en toch voel mens nie, jy kry persoonlike aandag nie. Dit is, hulle gee aandag, maar hulle gee nie persoonlike aandag nie. Maar die groot vraag is jy gezond gemaakt? Het daar iets gebeur wat jou gezond gemaakt het in die hospitaal? En dit is waar na ons grootliks van vandag gaan kyk. Wat het Jesus gedoen terwyl hierdie mense siek was en in die hospitaal was, as jy dit dan so wil aanspreek? Wat het daar gebeur terwyl ons hoofstuk 8 en 9 deurwerk? Hoe het Jesus mense tot genesing gebring? So, ons sien die eerstens in hierdie tekst waarin ons beweeg, en jylle moet nou maar daar by hoofstuk 8 oopmaak, en staan jylle daar by hoofstuk 8 in die begin. Ek gaan nie alles, al die tekste deurlees, ek gaan net gedeeltes deurlees, maar soos wat ons vorentoe beweeg, kyk saam met my, so dat jylle kan sien waar ek is, en dan hou jylle tred saam met my. In hoofstuk 8, die eerste paar verse, sien ons, Jesus is begin sommer met die hele reeks van genesings, en wonderwerke. Jesus genees een melaatse, een Romeinse officier se slaaf word genees, Petrus se skoonma word genees, en dan gee Matteus op, en daar is sommer een klomp van die genesings wat plaasvind, as mense net instroom, en opdaag vir verlossing en genesing. En dan sluit Matteus af, die stukkie af, en hy is by vers 17 sê hy, so dat vervul sou word, hierdie siektes en hierdie genesings en hierdie wonderwerke, gebeur so dat vervul sou word, wat hierdie profeet Jesaja gesê is, hy het ons krankhede weggeneem, en ons siektes het hy gedra. So Matteus sluit hier af met hierdie bewys, dat dit moes gebeur, soos wat beloof is in Jesaja 53 vers 4, nou ons gaan terugkom hier naartoe, Jesaja 53 vers 4, waar God se verteenwoordiger uitgewys word, as die een wat krankhede wegneem, en die siektes het hy op hom gedra. En daarom is Jesus se gedrag in die proses van genesing, en die wonderwerke wat hy doen, die duivels wat hy uitdryf, is kenmerklik van Godse verteenwoordiger, wat nou tussen die mense is. En dan die volgende tekst sien ons allemaal onmiddellik, dit lyk amper asof Jesus onredelik reageer, wanneer mense vir hom sê, maar hulle wil hom volg. In vers 18 lees ons, toe Jesus die skare rondom hom sien, het hy opdrag gegee dat hulle na die oorkant vertrek. Een sekere skrifgeleerde toe nader gekom en vir hom gesê, meester, ek sal die volg waar jy ook al gaan. Maar Jesus antwoord hom, die jakkals het gate en die voëls van die hemel het neste, maar die seun van die mens het geen plek waar hy sy kop kan neerlê nie.
En iemand anders, een van sy disciples, het vir hom gesê, Here, laat my toe om eers my vader te gaan begrawe. Maar Jesus sê vir hom, volg my en laat die dooies hulle eie dooies begrawe. In vers 20 sien ons hierso, praat Jesus van die seun van die mens. En is die eerste keer wat die seun van die mens in die Nuwe Testament so genoem word. Weer eens word die Ou Testament concept, Ou Testament visioen uit Daniel 7 vers 13 tot 14 gebruik om Jesus' rol as koning te regverdig. God as mens Jesus sy rol as ewige koning word hierdeur bevestig deur hierdie benaming wat hy gebruik. Wat het dit met jakkalse en gate en voels en neste en plek om jou kop neer te plaas te doen, vraag jy dan. Of, hoe begrawe die dooies hulle self? Het is radikale stellings hierdie. En hierdie hyperboliese taal is typisch van Matteus, wanneer hy iets wil beklemtoon oor Jesus. En die klem wat hy hier so gee is, Jesus is die Here van die heelal. Volg hom ten alle koste, en dis die boodskap wat hy wil oordra. Daar is nie half nie, jy moet dit ten volle doen. En dan net om verder te bewys dat hy werkelijk die persoon in Daniel 7 vers 13 en 14 is, die seuns van die mens, wat die heelal regeer, maak Jesus een geweldige stormstil op die see. Hulle is bezig om te verdrink, die boot is bezig om vol water te raak, en al wat Jesus doen is, hy staan op, en maak die storm stil. So machtig hy is. En nou raak die werk van Jesus in sy heersersrol al hoe meer gedetailleerd, en het begin confronterend raak. Verse 29 van hoofstuk 8, sien ons, Jesus gaan verder en hy drijf demone uit, uit twee manne. En dan sien ons, wanneer hy in kontak kom met die demone, dan skree die demone, los ons uit, seun van God. En net een paar verse verder, dan skree die dorp dit ook. Die dorp sê, gaan nie eens weg uit ons kontry uit, ons wil jou nie hierheen nie, jy maak net moeilike. Dan sien ons in vers 9, hoofstuk 9 vers 1 tot 8, waar Jesus een verlamde genees. Dan keer Jesus die hele geloofstelsel en die verteenwoordigers van die dag op hulle koppe, deur aanspraak te maak, dat hy, en weer eens, hier kom die woord, seun van die mens, sonde mag vergewe. En net om sy gedagte bewys as seun van die mens, koning heerser van die heelal, maak hy 'n verlamde man gesond. Jesus dwing hier 'n konfrontasie af, dat mense moet as seun van die mens aanvaar, as heerser van die heelal, of hulle moet hom verwerp, een van die twee. En dan sien ons in vers 11, ons lees gou-gou vers 9, van hoofstuk 9, toe Jesus daar vandaar verder gaan, sien hy een man met die naam Matteus in die tolhuis sit, en sê vir hom, volg my. Hy het opgestaan en hom gevolg. Toe in die huis vir ete aanleen, het daar onverwags baie tollenaars en sondaars opgedaag, en saam met Jesus en sy disciples vir ete aangeleen. Die fariseers het dit gesien en van sy disciples gevra, waarom eet jylle leermeester saam met tollenaars en sondaars? Jesus dit oor het hy gesê, gesonde mense het nie een dokter nodig nie, maar wel die siekes. Gaan leer wat dit beteken, ek wil barmhartigheid hê en nie offerande nie.
Ek het immers nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars. So wanneer Matteus as tollenaar Jesus se rol as koning raak sien en aanvaar, is dit reg in lyn met die verwagtinge wat hierdie godsdienstsisteem van hulle verwag. Jesus maak die spreekwoordelike koninkryksdeur in die gesig van vorm godsdienst toe deur die fariseërs na Hosea 6 vers 6 te verwys en dan weer vir hulle te konfronteer dat hulle dat die wat weet hulle het vergifnis nodig wat regtig verstaan en het besef is die waarvoor hy gekom het. Hy het gekom vir die regverdiges in hierdie godsdienstsisteem. Nou, as ons dan 'n bietjie verder gaan oor vers 14 toe, dan sien ons dat selfs in die binnekring van Jesus is daar verwarring oor wat die terme van die geloof in God is op hierdie stadium. Jesus is sommer reguit en direk met Johannes se disippels wanneer hulle by hom aankom en vra hulle maar hoekom vas ons in die fariseërs vas, maar jou mense vas nie. En is Jesus baie reguit met hulle en hy sê vir hulle reguit, jy meng nie vorm godsdienst met om waarlik aan Jesus onderdanig te wees as vorms nie. Jy doen dit net nie. Jesus se vervulling van die verbond is volledig. En sy volgelinge kan saam met hom fees vier terwyl Jesus teenwoordig is. Hulle het nie nodig om nou te vas. Sy volgelinge sal vas wanneer die koninkryk uitgebreek word. Dis wat Jesus voorstel. En dan bevestig Jesus sy rol as heerser verder oor hierdie nuwe elemente soos vergifnis van sonde wat hy besig is om by hulle tuis te bring. Deur 'n reeks van wonderwerke. Jesus genees 'n vrou wat net bloed vloei. Hy wek 'n dooie kind op. En twee blindes word genees en 'n stom persoon word genees. En deurentyd sien ons Jesus aanmerkings maak oor geloof. As hy met hierdie mense praat, dan sê hy vir hulle die heeltyd dis geloof wat hier ingetree het. En die vrou en die blindes erken vertroue in Jesus. Hulle het geloof in Jesus. En Jesus herken dit met 'n ontferming teenoor hulle. En dan soos Jesus rondbeweeg, maak Matteus hier die voorbereidingswerk vir Jesus se tweede belangrike gesprek. En dit konsentreer vir al hierso in hoofstuk 9 vers 32 tot 35 of eintlik van 36 tot 38. Jesus sien die ongelooflike behoefte vir sy koninkryk raak. Kom ons lees dit gou. Vers 36 op Matteus 9 vers 36. Toe hy die skare sien, het hy hulle innig jammer gekry omdat hulle verward en verstrooid was, soos skape sonder 'n herder. Toe sê hy vir sy disippels, die oes is groot, maar die arbeiders min. Bid daarom die Here van die oes, dat hy arbeiders uitstuur, om sy oes in te samel. En dan begin die gesprek oor die uitbreiding van die koninkryk van God. Maar wat is die redes vir hierdie armoede, hierdie gesukkel, dat die volk verward en verstrooid was. Die rede hiervoor is dat die geestelike leiers was selfsugtig geweest. Hulle het net na hulle self omgesien. En Jesus merk hierop dat net God hierdie probleem, hierdie behoefte na leierskap gaan oplos. Net sy eie werkers kan hy die oes insaam. En daarom moet God die werkers aanstel.
Hoe gaan dit gebeur? Dit is precies wat Jesus in die volgende groot gesprek gaan aanspreek. Maar ons moet eerst naar twee goeders kyk wanneer is oor hierdie vallei vlieg. Sien ons twee goed raak, wat die hele tyd plaasvind. Die eerste ding wat plaasvind is, ons sien die hele tyd bewyse van Jesus' koningskap raak. En dan die tweede ding wat ons raak sien, is ons sien die hele tyd die behoefte na Jesus' koninkryk raak, onder die mense. Kom, ons gaan eerst terug naar die eerste en toe. Wat sien ons raak? Hoe sien ons die bewyse van Jesus' koningskap raak? Eerstens, sien ons deur in tyd die werke van verlossing wat plaasvind. Of het 'n demon is wat uitgedryf word, of het 'n siekte wat genees is, dat is heel tyd die werke van verlossing wat plaasvind. En as jy mooi gaan kyk na die eerste ene in hoofstuk 8, dan is dit eindelijk, sien dit 'n genesing wat die plaasvind. Maar het is eindelijk een reiniging van iets wat onrein is. Dat is waar Jesus begin. Hy maak die onrein rein. Maar ons lyk net soos die melaatse, ons is onrein voor God. En Jesus kyk na ons met sympathie en nie met afskien, soos wat hy na die melaatse persoon gekyk het. Sy reaksie is die begeerte om jou en my rein te sien. Wat maak jou onrein? Laat jou vuil voel. Wat is die ding wat jy ook probeer wegsteek? En is dit nie waarvoor Jesus as koning dan eintlik gekom het? Om dit te vat, oop te maak en skoon te maak in jou lewe. En dan sien ons het in vers 12 het ons gelees, waar Jesus dan, waar Matteus vir ons beskryf, hy het al die goed gedoen, so dat vervul word wat die profeet Jesaja gesê is. En dan gaan kyk ons gauw na profeet Jesaja, ons gaan kyk direct om Jesaja, Jesaja 53, vers 4 en 5. Matteus sê vir ons, dit vervul, dit wat Jesaja as profeet gesê het, hy het ons krankhede weggeneem en ons siektes het hy gedra, so 'n bietjie van 'n verbuiging van die woorde wat hier so in Jesaja 53 staan, vers 4 sê, nogtans, ons siektes het hy gedra, en ons smarte, hy het dit op hom gelaai. Maar ons het hom beskou as iemand wat gekastei word, geslaan deur God en verneder. Hy is echter deurboor oor ons oortredings, verbrysel oor ons sondeskuld. Die straf wat ons vrede bewerk, was op hom. Deur sy wonde is daar vir ons genesing. En hier sien ons die ware koning raak, wat Jesaja beloof. Maar wat kom doen hierdie koning vir ons? Hoe Jesaja dit vir ons beskryf? Hy genees ons. Hy kom doen moeite met ons. Dit is wat Matteus raak sien en dan sê, maar hier word die profesie van Jesaja vervul. Maar het is baie meer te doen, met baie meer te doen as net 'n fysische siekte. Dit is nie net verkoue of 'n ernstige siekte, soos bloedvloeiing wat ons hier so gesien het, stom, blind, lam. Dit is nie net hierdie fysische siektes nie. Dit is baie verder as dit. Want ons is siek in ons gees. En ons het Godse genesing nodig. Hoekom doen koning Jesus dit vir ons
volgens Jesaja. Wel, Jesaja 53 vers 5 sê vir ons, hy word verbrysel vir jou en my oortredings en vir jou en my sondeskuld. Hy word deurboor en vernietig. Die tweede bewys van Jesus' koningskap is sy rol as die seun van die mens. As Jesaja Jesus as koning wat namens ons lei uitbeeld, dan gebruik Matteus die beeld van die seun van die mens in Daniël 7 vers 13 en 14 om Jesus as die almagtige heerser sonder einde in ruimte en in tyd vir ons te kom vestig. Ons het aan die een kant het ons Jesaja wat vir ons die koning kom wys wat namens ons lei, wat ons oortredinge op hom vat. En dan kom Matteus aan die ander kant en hy wys vir ons uit Daniël uit hoe Jesus die seun van die mens is wat die heerser oor die heelal is. Kom ons blaai na Daniël 7 toe. Daniël 7. En dan lees ons vers 13 en 14. En Daniël het weer 'n visioen. Ek het in die nagtelike visioen gesien, kyk, met die wolke van die hemel was iemand aan die kom wat soos 'n mensekind was. Tot by die oue van daar het hy gekom. Voor hom is hy gebring. En dan in vers 14, aan hom is heerskappy, eer en koningskap gegee. Alle volke, nasies en taalgroepe dien hom. Sy heerlike heerskappy is 'n ewige heerskappy wat nie verby sal gaan nie. En sy koningskap is so dat het nie vernietig sal word, sal vir ewig wees. En Jesus vra die naam. Hy gebruik het vir homself. Die mens, maar ewige koning, Jesus, is onstuitbaar in sy mag. Sy skepping luister na hom. As ons na Matteus 8 en 9 kyk, dan sien ons die skepping luister na hom. Die storm het stil geword. Demone vrees hom. Hulle kan nie teen hom staan nie. En die dood kan nie Jesus stuit nie. Hy wek dooies op. Hier is die God van Genesis 1 tot 3, wat die mens moet kom help in sy sonde, en wat hom beloof het om hom te verlos, tussen die mense, die seun van die mens, die koning van die heelal. Hy is besig om sy werk te doen. Hy doen wat hy beloof. Maar hier vind ons ook die rebellie wat so uniek is aan die mens. Die heelal erken hom. Die dood kan hom nie teestaan nie. Maar die mens wil God ontken ten spyte van al sy liefdadige optrede teenoor die mens. God tree liefdevol op in hierdie, Jesus tree liefdevol op in hierdie hele vallei wat ons na kyk. En die mense rebelleer daarteen. In 8 vers 34 smeek die mense om, gaan liewerste weg van ons dorp af, asseblief tog, moet net nie hier kom. En in hoofstuk 9 vers 3 verwerp die leiers, die geestelike leiers, hierdie koning met hierdie woorde, hierdie man laster. As hy vir hulle sê, hy vergewe sondes. Twee keer sien ons hierdie beeld in ons teks, hierdie seun van die mens beeld. En elke keer wanneer hierdie mens in sy
is het wanneer die mens in sy rebellie geconfronteerd moet word. As die mens die terme wil opstel oor hoe hy Jesus sal volg, wat ons sien met die skrifgeleerde wat hom wil volg, dan konfronteer Jesus hulle met kom nou of gaan. Daar is nie half nie. Jy kan nie half oorgee en verwag dit gaan werk nie. Want jy as mens het radikale verandering en radikale vergifnis nodig. Selfs al is jy 'n skrifgeleerde. En dan as die mens skepties raak oor Jesus se vermoë om sonde te vergewe in hoofstuk 9 vers 6, dan ruk Jesus ons tot stilstand om hom te erken as die een wat dit doen. Ons verlammende siekte van rebellie en sonde word gestuit as Jesus sê jou sonde word jou vergewe. Dit bring ons by die behoefte aan Jesus se koninkryk. Die behoefte na Jesus se koninkryk. Daarvoor wil ek hê jy moet julle na hoofstuk 9 gaan kyk. By vers 9. Hoofstuk 9 vers 9. Kom ek lees dit weer vir ons. Toe Jesus van daar af verder gaan, sien hy 'n man met die naam Matteus by die tolhuis sit. En sê vir hom, volg my. En hy het opgestaan en hom gevolg. En toe in die huis vir ete aanleen, het daar onverwags ook baie tollenaars en sondaars opgedaag en saam met Jesus en sy disippels vir ete aangeleen. Die fariseers het dit gesien en vir sy disippels gevra, waarom eet julle leermeester saam met tollenaars en sondaars? Toe Jesus dit hoor, het hy gesê, gesonde mense het nie 'n dokter nodig nie, maar wel die siek is. Gaan leer wat dit beteken. Dan haal hy aan uit Hosea uit. Hosea 6 vers 6. Ek wil barmhartigheid hê en nie offerande nie. Ek het immers nie gekom om regverdiges te roep nie, sê hy, maar sondaars. So hier in die middel van hierdie vallei sien ons hierdie koning homself heeltemal kom wangedra volgens die mense se godsdienstsisteem. En hy red 'n tollenaar. Matteus, die skrywer van hierdie boek, die eerste boek in die Nuwe Testament, is 'n tollenaar. Dis die grootste uitvaagsel van die gemeenskap. Hierdie man onderdruk die Jode, hy roof van hulle en hy gee dit vir die Romeine. Daar kan nie 'n meer slegte mens wees volgens die Jode nie. En dan maak Jesus dit so duidelik. Ons is almal tollenaars. Dis waar by sin speel. Ons is almal siek van sonde en net ons eie reg weerhou ons daarvan om dit raak te sien. En daarom moet Jesus vir die fariseërs, die geestelike leierskap, moet hy vir hulle sê, gaan leer weer wat dit beteken. En dan haal hy Hosea 6 vers 6 aan. Sê, gaan leer weer wat God wil hê van julle geestelikes. Hulle dink julle is reg. Gaan leer weer. Ek soek barmhartigheid. Nie regte gedrag. Nie die regte stappies en die regte offers en dan is die saak reg nie. Ek soek barmhartigheid by jou. Gee jy om vir die ou wat in die sonde sit. Dit sluit so mooi aan wanneer Jesus in vers 36
van hoofdstuk 9. Iskares sien. Hy sien ons. En hy kry ons innig jammer. Want hy sien hoe verward en verlore ons werkelijk is. En ons het al die systeme om plek. Ons dink ons weet precies waar ons is. Maar ons het nie een clue waar ons is. En is dan wanneer hy sê, die koninkryk moet uitgebrei word. Die oes is groot. Vra God om arbeiders te stuur, om die oes te kom inneem. Maar die groot vraag is, wanneer ons so oor die vallei vlieg, wat sien jy jou koning raak? In die tekst die meeste mense net wonderwerke en verlies aan aansien en verlies van my vorm godsdienst, my verlies van glo en my verlies van beheer oor my lewe gesien en het was vir hulle afstootlik geweest. Ons wil net oppervlakkig kyk wat se type wonderwerke plaasvind in ons lewens en Jesus se voorbeelde gebruik in ons lewens en die ware wonderwerk van Jesus. Kyk ons mis, want het lê veel dieper as wat ons kyk. Want dit is net wanneer jy die koning van die heelal sien neerbuig om namens jou te lei en jou van jou sonde, jou rebellie teenoor God te verlos. Dat jy werkelijk sien wat hy doen. Wat jy die koning raak sien. Het is net wanneer ons besef hoe hulpeloos ons is, dat ons die koning raak sien. Anders te sien ons een oppervlakkige proces raak om net soveel moontlik spasie te vul voor ons weer by een ernstige saak het kom. Dit is nie wat Jesus hier doen nie. Jy moet jou koning raak sien. Maar wie sien jy raak? Sien jy jouself raak? Of sien jy jou koning raak? Kom ons bid sal. Heer, ons dankie vir Matteus se doelbewuste werk in hierdie teks. Om ons te dwing om na Jesus te kyk. En te sien hoe verlos hy ons van ons rebellie, maar ook om te sien hoe hy almagtig is, en niks kan teen hom staan, Heere. Dan moet ons volgende knie buig, ons vra, Heere, verlos ons. Help ons om die knie voor u te buig. Het is die almagtige. Help ons om in die nieuwe verhouding wat moontlik is deur Jesus Christus, aan die voete te kom sit en u te aanbid en te eer. Dankie dat ons nie nodig het om het uit ons eie uit recht te kry. Want ons is verlore. Maar u seun het die werk gedoen. Sit aan u regterhand en ons vertrou op hom. Ons prys u naam, in die naam van ons Here Jesus Christus, vra ons hulp. Amen.